Wat 'n goeie raad kan ons vir ons kykers vanaand gee rakend seisoene? Hier raak dit nou lekker. Albei. Die eerste ding, dink ek, is jy moet in 'n besef kom dat jy is nie jou seisoen nie. Jy is nie jou seisoen nie. Ek nie om wat wie vir jou sê nie. Dit waaraan jy jou meet, is nie 'n realiteit nie. Daar is altyd 'n positiewe outcome iewerster wat jy kan raakslaan. So, as jy 'n individu is, is my goeie raad aan jou, kry vir jou die doen daai ding reeks. Ja, Come on, preach Kursus. it. En ons sal hy model ook saam nog saam reël. Sal jy nou net wag Dit het jy nou in die rede ingeval. As jy 'n individu is, luister. Kry vir jou hierdie kursus. Dit gaan jou lewe verander. Ek sê dit omdat ek dit saamgestel het, definitief, maar omdat ek soveel ongelooflike positiewe terugvoer kry oor wat hierdie kursus vir mense beteken. As jy in 'n gemeenskap is soos 'n kerk of 'n maatskappy of enige iets waar 'n klomp mense saam kan kom, kontak ons en dan gaan ons hierdie model kom aanbied, want dit gaan jou lewe verander. Dit gaan oor 'n eenvoudige besluit. Wil ek in hierdie seisoen bly wat ek nie is nie, of wil ek aanbeweeg na iets meer positief? Ja, dit gaan nie maklik wees nie. Ja, dit gaan 'n bietjie effort vat, maar dit is moontlik. Die moeite werd ook. Ja, van my kant af, ek dink ek staan op daai ene, want jy het nou regtig mooi, ek dink, reg afgerond. Verder gaan ons net die ding nou afskeep. Ek sal sê jou onveranderde is jou ewenaar, bly van jou kom so vinnig as moontlik uit jou verlede uit. Bly noord. Begin besef waar staan jy, kry jou seisoen, die onveranderde, dit is met ander woorde jou digits. As jy 'n dame is, gaan ek jou nou nie vra nie, as jy 'n man is, ons manne verstaan dinge. In elk geval, kry hom en kry ons om hierdie ding vir jou uit te werk. Jy kan dit self ook uitwerk, maar ons het 'n hele model wat ons nou amper klaar mee is, wat die vrae in verskillende rigtings is met jou. Dit is waar jy op jou ewenaar is, waar jou koördinaat lê of koördinate lê en dan waar jou noorde Polaris. Jou polaris is jou fokus. Maak seker as hierdie ding verstaan. Baie ouens het jy dalk by jou plaaslike gemeente het dalk dinge vir jou aangebied en vir jou gesê kry jou verstaan wie jy is en waarheen wil jy gaan. As jy die ding gedoen het en jy kry hom in die hande, jy besef jy moet absoluut weet waarheen jy nou volgende in die lewe. Jy moet 'n naam vir hom kan gee. As jy sien hoe hierdie ding hardloop, waar die onveranderde en die veranderde lê met jou polaris, sal jy weet jou man of vrou, vrou of man vanaand in die huis of kinders praat en sê ons moet nommer 1 nou uitvind wat wil ons in hierdie saak terwyl ons hier is nou wees. Wat wil ons word? En jy sal môre, ek het 'n hele ding in Hebreërs 3, maar kom ons los dit, want dit is waar die kode, Hebreërs 3 lê die kode van die hele stelsel ingesluit. Sal jy sê vandag is die dag. En van vandag af, nie môre nie, begin ons nou verander om al hierdie goed per dag in rad te kry, want die koördinate skuif soos die minute en die sekondes gaan. En die aarde het die voordeel. Nou maak ek klaar. Die aarde het die voordeel. Môreoggend kom die son vir hom op en môre aand kom die son. Al oor die 6000 jaar. Daar's nou ouens wat nou miljoene en biljoene, maar ons wat nou weet hoe God hierdie planeet gemaak het. 6000 jaar kom die son op en gaan die son onder. Daar's ouens se grafte reg van nou af tot terug daar by Adam. Die son kom op in die ooste en die son kom af. Ons noem dit nou mos nou maar so. Ek weet as hier nou ek gaan nou weer sê die son kom hier op en behalwe nou die flat earther sal ook dalk nou 'n ding wil sê. Die son kom op in die ooste en hy sak in die weste. Oos is vir ons lig, wes is vir ons donker. Jou lewe is net een dag. Hy kom op in die ooste en hy sak in die weste en dan is ons aan die kant klaar en ingesluit in hierdie een dag natuurlik, en ek en Jaco het nou die dag daaroor gepraat, Hebreërs 11, lê nog 'n wêreld wat jy in hierdie koepel nog moet ook gou uitsorteer. Hoe lyk dit, want net na die weste, soos letterlik op die aarde, net na die weste. Nou die aarde is rond, so ek verstaan wat julle bedoel by oneindig. Maar net as jy op die ewenaar staan en jy kom nou daar waar wes is. Nou gaan nou ouens vir my lag. Maar kom ons sê daar waar jy sal staan, kan jy maar sê is of oos of wes, reg. Maar wanneer jy die kant toe spring, spring jy in infinity in. In oneindigheid in. Nou jy spring van die aarde af. Vra vir Elon Musk, hy is nou op pad al Mars toe. Hy is met al die goed besig. So die oomblik as jy van die aarde af spring, spring jy in 'n heelal in wat nie gemeet kan word nie. As jy die kant toe kyk, gaan 'n infinity. As jy daar kyk, infinity. As jy daar kyk, infinity. As jy reg om hierdie planeet kyk, infinity, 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 gaan hy in elke graad en elke milligraad gaan hy infinity, infinity, infinity in. Dit is waarin ons is. Dis ons lewe ook. Jy het een dag in die ooste begin hy en dan gaan hy hardloop en dan gaan hy hardloop en dan sak hy in materie in hierdie lewe, in hierdie dop. Sak hy in die weste en is daai dag wat hulle die fotootjie hier voor sit en daar's 'n orgeltjie wat speel en hulle sê nou cheers Chris. Maar dan begin my stelsel in infinity daarna wat ons dan eintlik die realiteit noem. Maar nou vir die wat nou wil weet aan die kant, eendag oos en hy maak klaar in wes, jou koördinate hardloop, jy kan nie een weer terugkry nie. Ons het so pas amper dalk, ek weet nie hoe lank nou gepraat nie, 'n uur en 'n half. Wel, uit 'n uur en 'n half het ons almal se lewens en koördinate nou geskuif. Ons sal ongelukkig en ek sal hom regtig sy het net nou die dag vir my gesê moet dit nie uitwerk nie, want ek sal hom per minuut vir jou uitwerk waar ek moet net weet waar jou wêreld lê, dan kan ek vir jou sê nou jou koördinate het so pas in hierdie uur en 'n half so toe geskuif. Dit voel vir my asof hy later gaan kan voorspel wanneer ek doodgaan. Omtrent so iets, ja. Maar ja, vergeet die dinge wat agter is. Dis my opsomming. Yes. Ag julle, dit was geweldig interessant. Baie baie dankie vir die geselsie. Dit was, ek glo almal wat gekyk het of later gaan kyk, het wel iets hier uitgekry. Albei. Maar ek wil net weer eens sê baie dankie dat julle kom gesels het met my. En dan wil ek ook net sê, neem vandag daai besluit, kry daai, doen daai ding. Ons gaan bo-aan gaan ons Pastoor Betty se telefoonnommer los vir enige bestellings. Kom uit daai comfort zone uit. Staan op. Die woord Leef jou comfort zone. lewe. Ja. Dankie dat jy dit sê. Ja, Die kom suide uit is die daai- comfort zone. Ek het dit ook, maar die Engels verstaan almal al. Jy weet, ek is So bly. Dis die comfort zone. Ek mengels nou Dit, hierso. jy doen die regte ding. Dis daai suid Hulle is verstaan comfort zone. hom Hy beter. gooi jou in die verkeerde koördinate in. Dankie vir daai een. So kom uit jou comfort zone uit en neem vandag daai besluit.